Party sê sommer vir my, dis die Eisterman daai. Jy kry hom nie gebreek nie. Opa het mos baie somers agter die blad. Op 'n maand na is ek 85. Ek is op die bonusjare. Opa het nie meer baie tyd oor nie. En nou moet opa werk nog so lang opa kan. Om 'n plek in die lewe te kry, gaan nie om grade nie. Dit gaan om hard werk. Baie van my vriende het gevra, nou Molly, hoekom stap jy nog so vinnig? Hoekom is jy nog so sterk? Hoekom werk jy? Die harde werk is om jou lichaam van rat te hou. Dit doen my goed. Al moet ek bietjie rus as ek te my asem te moeg word. Die rug wil nie so lekker meer altyd buig nie. Of ek op my knieën werk en of ek staan, sê die vrou, kyk hoe lyk jou broek alweer van hier op die knieën, sê ek jong. Julle het vandag wasmachine. Julle staan hand in die sy en die machine was nie goed. As die soort voortijd wat julle met die hand gesitte was het nie. Maar ek kan hier die graaf daar staan maak, hy spit nie. Ek moet hom vat. As jy een tydje het, wil ek jy vertel wat 16 jaar na my trouwe gebeur het. Daar waar jy nou sit, daar die weerlig ingeslaan. Daar het hy my vrou getref. Die een arm lam, die een been lam. Sy het moet uitkryp toe brand die huis. Toes alles alles uitgebrand, ons het net die kleren wat ons aan ons lyf het. Weet u wat het ek toe in my sak? 'n 50 cent. Daar die kersfees toe eet ek 'n stukkie brood en die skade weer van die gebrande mure. Twee maanden na daar die huis afgebrand, toe kon trek ons hier in. Hierdie gemeenskap van Heuningvlei het my gehelp, nie met geld nie, gehelp weg. Daarom wat ek so lief is vir hierdie gemeenskap, die eense vreugde is die anderse. En die eense leed is die anderse. Ek kan dit amper nie in woorde uitdruk, so dankbaar ek is nie. Ek is baie lief vir hierdie. Ek erken dit. Omdat almal wat lewe moet uit die aarde uitkom.
kos kry. Jy kan hoe ryk wees, maar as jy nie kos het, wat het jy? Niks. Absoluut niks. Jy het alles ingesit om het te maak. Jy het al jou tyd gevat, die son, die koue, die wind het jy trotseer om dit daar te stel. Jy is lief daarvoor, want as jy nie lief is vir jou werk nie, dan beteken dit nie veel. Ek is lief om kos te maak, nie vir besigheid nie, maar ek kan vir ander gee, ek kan vir die kinders gee, ek kan vir die vriende gee. Dis saliger om te gee as om te neem, nie om wel gesien te wees nie. Uit my hart uit. Op hierdie ouderdom met hierdie ondervinding van die lewe, kan ek nie sê ek is arm. Ek het soveel seëninge om oor dankbaar te wees. Ek kan sê, ek is ryk in gees. Ek sal een of ander tyd moet sit. Ek sal nie aanhou hou nie. Maar die hoofdoel is, jy moet dankbaar wees en jy moet strewe om iets gedoen het. Nie is ek weggesê, nie wat hy het niks gedoen, hy kan maar gaan nie. Nee. Moenie daar op 'n hoopie sit en jouself sit bejammer nie. Dis onaanvaarbaar vir jou gezondheid. Opstaan. Al loop jy ook net een paar treeën. Dat bring kracht naar jou toe. Thanks to all of you who helped make this film possible. All of our films are totally crowdfunded, so if you'd like to continue to support us on our journey, check out our Green Renaissance page on Patreon.